Waar's Jesus? Ek bedoel, waar's Jesus in jou en in my lewe? Ons weet Jesus sit aan die regterhand van God, geen probleem nie. Maar waar's Jesus in die regte lewe wat ek elke dag leef? Paulus leer vir my 4 dinge. Waar's Jesus? Jesus is by die kruis in my lewe. Kolossense 2 vers 14 en 15 sê Paulus, aan die kruis het Jesus al die magte ontwapen en het hy die skuldbrief teen my finaal afbetaal. So agter my in my lewe staan die kruis en die lig van die kruis val oor my hele lewe. Ek sien dus elke dag Jesus se kruis agter my. Voor my wag daar 'n kroon van oorwinning. Paulus skryf in 2 Timoteus 4 vers 8 dat die oorwinningskroon op hom wag en op elkeen wat in Jesus Christus glo. Agter my staan Jesus se kruis. Voor my wag Jesus se kroon. Bokant my is daar 'n troon. Paulus skryf in Romeine hoofstuk 8 vers 33 en 34, Jesus sit aan die regterhand van God en hy pleit vir my. As ek dus opkyk, sien ek Jesus bokant my. Ek sien hom agter my via sy kruis. Ek sien hom voor my met die kroon wat hy vir my gereed maak. Ek sien hom bokant my met sy troon en dan sien ek ook ek is Jesus se tempel. Ek lees in 1 Korintiërs 6 vers 18 tot 20, waar Paulus vra, weet jy nie, jy is 'n tempel van die Heilige Gees, jy is die tempel van God nie. My liggaam is God se tempel. Die lewende God woon deur sy Gees in my. So as jy vir my vra, waar's Jesus? Dan dink ek aan kruis, kroon, troon en tempel. Jesus is voor my, agter my, bokant my en binne in my.